Môre julle. Ok, vandag se memo wat ons gaan deurgaan is die aktiwiteit wat gaan oor hoofstuk 10 se leierskap en bestuur. Ons gaan nie deur hoofstuk 9 sin gaan nie, omdat julle 2 of 3 voorbeelde reeds gekry het in die les wat ons gedoen het. En die aktiwiteit is ook bitter maklik en dis presies dieselfde. So ek glo reg dat julle het dit al onder die belt en dis ook 'n baie kort aktiwiteit. Ok, so alright mense, 5.1 het gevra, beskryf die verskil tussen leierskap en bestuur. Hy was 8 punte gewees. Ek het die hele tabel nou hierso ingesit. Maar ek het 5 gaan uithaal wat vir my die maklikste is. Dit is nou een meer as wat nodig is. So onthou asseblief dat jou 4 wat jy in moes sit vir jou totaal van 8 punte dan. Eintlik kon jy net 2 ingesit het aan beide kante. Dan sal dit jou 8 gegee het. Maar onthou ons leer altyd liewerste 'n bietjie meer net om veilig te wees. Ek sien hulle het die onderste een nou 'n bietjie afgesny hierso. Ekskuus daaroor. Daai is die wat ek sou vat omdat dit die maklikste is en die vinnigste leer, maar jy kon 'n ander kies het. So solank jy net ten minste 2 aan elke kant het en onthou asseblief dat die verskille moet by mekaar pas. Okay, moenie dit verander nie. As jy byvoorbeeld by leierskap gaan sit het, beïnvloed menslike gedrag, bestuur moet dan wees lei menslike gedrag. Moenie iets anders teenoor dit sit nie. So laat die verskille net by mekaar pas asseblief. 5.2 het gevra, gee een situasie waar elk van die onderstaande style toegepas kan word. Okay, mense, daar is definitief meer as een situasie waar jy elke leierskapstyl kan toepas. Hierdie is net wat ek gaan uithaal het. Demokraties het ek gesê die leier het nie alle informasie nie en die werkers het wel waardevolle info. Autokraties is dit altyd die maklikste om te onthou as daar 'n krisis situasie is, of die ander een wat die beste is ook is dat as besluite vinnig geneem moet word. Mense onthou dit baie maklik. Laas is fair. Jou werkers is kundig en hulle weet wat hulle wil hê. Hulle kan die verantwoordelikheid vat vir hulle aksies. Charismaties, as jy die visie verkoop. En dan transaksioneel, wanneer die besigheid werknemers se prestasie wil maksimaliseer. Onthou, dit gaan ons oor jou belonings. So as die werkers weet hulle word beloon, hulle word ekstra betaal, gaan hulle outomaties harder en meer dan werk. Okay, 2 punte by elkeen. Weerens, jy nou kan verskil van myne af, want daar is meer opsies. Solank dit uit jou notas uitkom, dan is dit 100%. Okay, 5.3 het gevra, verduidelik die verskil tussen demokratiese en autokratiese leierskapstyle. Weerens, ek het meer gaan uithaal as wat nodig is, want hy het net 8 getal, maar die 3 wat ek by elke kant gaan uithaal, wat dan oor die algemeen eintlik 12 punte sal wees, is ek het die eerste gevat, wat sê demokraties, leier maak werkers deel voel aan die besluitneming, en ons weet by autokraties is die leier wat al die besluite neem. Demokraties het ons al gesê dat dit gaan oor jou werkers, so dit is baie mensgeoriënteerd, waar jou autokraties is taakgeoriënteerd. En dan laaste een wat ek gaan uithaal by demokraties is dan nuttig wanneer die leier staat maak op die ondervinding van die werkers, en autokraties weer is nuttig in 'n krisis situasie of as daar vinnig besluite geneem moet word. Weer is mense, jy nou kan verskil, jy kon ander gaan uithaal het, solank jy net 2 by elke kant het, by demokraties en autokraties, en hulle moet by mekaar pas, dan is dit dan 2 punte per vyand of per verskil vir jou volledige 8 punte dan. Okay. Toe het julle 'n scenario gekry, wat julle moes lees. So dit sê vir ons daar, mevrou Green is 'n bestuurder,
en sy vereis dat werknemers op 'n gereelde basis idees moes bydra oor hoe om die besigheid winsgewend dan kan wees of hoe hulle dit kan. Okay, so toe 5.4.1 gevra, noem die leierskapstyl en jy moet motiveer. So, dit is demokraties, omdat sy ons nou met haar werkers praat, sy wil hê dat hulle moet idees gee, en nou, okay, in die gevalle studie was daar net een lang sin. Okay, ek het nou net gegaan net vir die aktiwiteit en ek het net 'n gedeelte gaan uithaal, maar onthou, ons het al heel jaar gesê, wanneer jy ietsie aanhaal, haal jy die hele sin aan. En die toetse die hele sin, sodat jy jou punte kan kry. Okay, maar nou vir die aktiwiteit se doeleindes, het ek hierdie gedeelte gaan uithaal, wat van toepassing is op demokraties. Vereis dat werknemers op 'n gereelde basis idees bydra. Okay, so weer eens net vir die aktiwiteit het ek hier gepaste gedeelte gaan uithaal, maar althans weet julle moet die hele ding aanhaal. Okay. 5.4.2 het toe gevra, bespreek die impak vir die leierskapstyl genoem. Alright, so hy het 6 getal, so dis dan in 3 volledige uitgebreide sinne. Ek het die eerste 3 gevat, as ek reg is, by die positiewe voordele dan. Jy kon negatief gevat het, jy kon positief gevat het, jy kon dit gemeng het, want hulle vra mos nie nou vir die positiewe of die negatiewe impak nie, hulle vra net vir die impak, so dit was julle keuse gewees, solank jy 3 het wat volledig is, sodat jou punte gesplit kan word. Okay. En onthou dat hierdie is een van die vrae wat op die vorige een bou, so jy moet seker maak jy het 5.4.1 reg, sodat jy 5.4.2 dan ook dan reg kan beantwoord. Okay. So, die 3 wat ek gevat het, was net dat die leier laat werkers toe om deel te wees aan besluitneming, so die werkers voel dan ons baie meer gemotiveerd. Jy kry baie verskillende idees van die verskillende werkers af, en daar's goeie kommunikasie tussen jou bestuur en jou werkers. Okay. So, solank jy net in 3 net positief of negatief of gemeng, dan het jy jou volledige 6 punte. Okay, 5.5 het dan gevra, analiseer die impak van die autokratiese leierskapstyl op besighede. 8 getal, so enige 4 heeltemal volledig uitgebrei. Ek dink ek het die eerste 4 gevat wat by die positiewe ook was, dat jy kan vinnig besluite neem, werke binne kort tydperke afgehandel word, tot duidelike kommunikasie, en as goeie toesig en as baie streng kontrole. Weerens, jy kan heeltemal anders te wees, dit was heeltemal jou keuse gewees. Ek voel dit net baie keer makliker as ek stelselmatig die eerste 4 of die eerste paar leer, by die positief en by die negatief. Solank jy net weer eens jou 4 uitgebreide volledige sinne gehad het, wat gaan oor jou autokratiese leierskapstyl, dan kan jy positief of negatief of weer eens gemeng gevat het. Okay, 5.6 het julle nog 'n gevalle studie gehad. En dit sê vir ons daar, hulle spes in die ontwikkeling van 'n nuwe rekenaar sagteware. Cindy, is een van die bestuurders, bied belonings aan werknemers wat hulle mikpunte bereik, en Tom, die bemarkingsbestuurder, gebruik charme dan om die span te Toe het hulle gegaan 5.6.1, dit was in 'n tabelvorm gewees. Hulle het gevra dat julle met elke leierskapstyl gaan identifiseer van die bestuurders en dan die nodige motivering gee. So Cindy is transaksioneel, want dit gaan ons oor die belonings wat hulle kry, dis waar transaksioneel gaan. En Tom is dan jou karismatiese ene, want hulle sê dat hy gebruik ons aan 'n charme om die span te beïnvloed. So ek dink dit was lekker maklik gewees daai. Ek dink hierso mense sal julle by die styl 2 punte kry vir elke styl en dan 1 punt vir elke motivering. So merk dit net so op julle aktiwiteit, op jou antwoord asseblief. Maar ek dink dat hierdie was nog 'n maklike een gewees. Okay. 5.7 Tydige take aan werknemers gebaseer op hulle vlak van
volwassenheid. Okay, hierdie ene moes ek 'n bietjie oor gaan dink het. En daar is miskien kan julle 'n bietjie verskil, miskien het van julle gesê demokraties. Maar vir my hierdie ene het ek gegaan en ek het hierdie leierskapstyle gegaan en mooi gedink en ek daaroor. Vir my dink ek kom dit neer op die laissez-faire. Okay. Omdat die take gegee word aan die werkers gebaseer op hulle vaardigheidsvlakke. Okay. As ons vat hierso by die antwoord by 5.7.2 wat die mense moet bespreek. Ek dink nog gesê dat gesag word gedelegeer wat motiverend kan wees. Okay. Werkers is kundiges en weet wat hulle het of weet wat hulle doen. En dis op wat ek gaan fokus het daar. Is dat die werkers weet wat aangaan in hulle sekere rigting. Hulle spes daarin, so die bestuurder kan vir hulle die opdrag gee en hulle dan los dat hulle self aangaan omdat hulle vaardig is in daai sekere area. Okay, so dit was 2 punte vir jou styl en dan 4 vir jou bespreking van jou antwoord. Okay, 5.8 het jy nog 'n scenario gehad. Dis vir ons daar die eienaar van Mountain Taal gebruik die demokratiese leierskapstyl om sy werkers te bestuur. Hy het 'n positiewe houding en weet dat daar altyd meer is om te leer en hulle wys vir die werknemers die gedrag wat hulle of wat verwag. So 5.8.1 het ek vra al 2 maniere aan van persoonlike houdings in suksesvolle leierskap. So jou aanhalings was nie daai 2 sinne, iemand sê dat hulle is positief en die ander iemand hulle sê dat hulle wys vir die werknemers die gedrag, so dit was lekker maklik. En dan adviseer hulle oor die ander rolle wat persoonlike houdings het in suksesvolle leierskap. So mense, wanneer jy daai ander rolle gaan insit het, probeer so ver as moontlik wegbly dan van positiewe houdings af en van die bestuurder of die eienaar en die ene wat sê dat hulle wys vir hulle die gedrag wat verwag word. So toe gaan ek nou en ek het 4 gaan uithaal wat 'n bietjie wegbly van daai af. Weerens ek het 4 gevat, heeltemal volledig 2 punte by elkeen vir jou volledige 8 punte. Hou is lekker maklik aan daai. Okay, toe het jy net 2 lang vrae gehad. Okay, wat ek hierdie keer gedoen het mense, ek het nie elke lang vraag gaan uitsit nie, omdat julle die notas voor julle het. Ek het liewerste gegaan en ek het die punte by elkeen gaan sit. Okay, onthou dat in die memos jou lang vraag tel vir jou 40 punte, maar onthou ons merk meer as dit. Okay, so dis hoekom hierdie punte mos meer is. Hierdie punte hierso is eintlik 'n bietjie te veel, glo ek. Maar vir die oefening is dit van toepassing. Okay, so by die betekenis van leierskap, as jy vir my daar 3 volledige uitbreidings gegee het, was dit reg? Bespreek 3 leierskapteorieë, 18 punte, so onthou nou, al 3 wat jy bespreek het asseblief, onderstreep, mooi dat ons kan sien dat dit is 'n opskrif, dan sal jy 2 punte kry vir elke leierskapsteorie, en dan verdere punte wat dan onder dit sal wees. So kom ons sê dan 2 punte vir elke teorie, en dan 4 punte vir alles wat onder dit staan. Okay. Toe het ek gevra, evalueer die impak van autokratiese leierskapstyl en transaksioneel. So as jy 5 onder elkeen gesit het, mense wat volledig is, en dan stel maniere voor waarin elke leierskapstyl geïmplementeer kan word in die werkplek. 8 punte, so as jy vir my 4 gegee het, dan is dit daar reg. Onthou, ons soek altyd liewerste meer. Onthou dit asseblief inleiding gevolgtrekking en jou opskrifte met jou subopskrifte onder dit indien dit nodig was. Okay, so kyk jy daar na die punte. Met die volgende een ook, onthou, hy is ook nie 100%
volgens die fisiese memo wat hy moet wees nie. Okay, hierdie een het nou gegaan tot en by 40 nou presies, maar onthou oor die algemeen sal dit meer wees. Maar ek het gevra gee 3 verskille tussen leierskap en bestuur. Bespreek die rol van persoonlike houdings in suksesvolle leierskap. Analiseer die impak van die demokratiese en laissez-faire leierskapstyle op besighede en stel situasies voor waar die bogenoemde leierskapstyle toegepas kan word. Okay, so kyk net na die punte toekenning. Dis net by die derde een wat ek nou sien, analiseer die impak van die demokratiese en die laissez-faire leierskapstyl op besighede. Ek dink maak hom liewerste 12 punte sodat jy 3 kan hê by demokraties en 3 by laissez-faire. Okay, so net een en meer daar. Right, mense, so maak dit seker weer eens hierso van jou punte. Ek glo dat hierdie aktiwiteit was maklike, eenvoudige een ook. Daar's hier of daar ietsie wat mense bietjie moes dink, maar met die notas help dit baie en onthou weer eens mense hierdie lang vrae, hierdie korter vrae is baie goeie voorbereiding. Dit is presies hoe die vraag gevra gaan word in die eksamens wat nog kom. So maak seker dat julle dit so volledig as moontlik doen. Ek weet dit vat tyd, maar dit is liewerste beter dat ons nou insit dat ons soveel as moontlik oefening doen voordat die rekordeksamen nou kom. Alright mense, baie dankie. Dan volgende keer met die volgende les sal ons hoofstuk 11 dan gehalte se aktiwiteit dan deurgaan. So maak seker asseblief dat hy is volledig voltooi. Thanks julle.